So hierdie hommeltuig is nou my oulike dingetjie. Amper 'n persoon van sy eie. Ons gee vir hierdie hommeltuig 'n tuiskom plek. Daai H, dit staan vir huis. En nou moet ons hierdie selfoon koppel aan hierdie beheertoestel. Alles baie goeie tegnologie, maar die hommeltuig self en die beheertoestel, dit skakel met satelliete in die lug en hy, die eerste ding voordat hy opstyg is hy soek daardie verwysingspunte van die verskillende satelliete. Hy het so tekenkie hier wat sien hy na haar snaal 10 satelliete wat hy optel, maar hy wil nog meer hê is dit. Wat gaan hy nou vir my sê? Hy moet nou vir my sê dat sy tuiskompunt het hy nou gekry. Hy weet waar sy huis is, hy weet waarna toe hy moet terugkom. In geval ons kontak verloor. Home point updated. Maar kom ons laat hom opstyg. Ja, sy, nou gaan hy opstyg. Gaan 'n bietjie van 'n geraas wees. Take off. Home point updated. Daar styg hy nou op. En hy begin onmiddellik rond te kyk. Wat is hier in die omgewing? Al hierdie mooi dinge. Ons is hier die oomblik in 'n kloof die pad tussen Venterstad en Steinsburg. Kom ons gaan kyk 'n bietjie na hierdie kraanse. So, dis baie belangrik dat daar altyd wat hulle sê in Engels praat hulle van a line of sight tussen jou en daardie hommeltuig moet wees. Daar waar hy vlieg moet jy hom kan sien. Maar jy weet, dis nie altyd moontlik nie en het gebeur baie keer dat die hommeltuig dat hy buite daardie gesigslyn is, dat hy op 'n plek is waar jy hom nie meer kan sien nie. En so onderneem hierdie hommeltuig sy eie reise. En 'n mens is partykeer bekommerd oor oral waar hy is. Hy gaan na baie mooi plekke toe, berge, rivierlope, pragtige gesigte wat hy sien. Dit is baie mooi. Dit laat my dink wat daar in die Bybel staan in die boek Prediker, waar die prediker sê vir die jongeling, hy sê vir hom dat hy moet wandel in die aanskouing van sy oë. So hierdie hommeltuig wandel in die aanskouing van sy oë, allerhande mooi dinge wat hy raak sien en wat hy kan fotografeer, maar ook baie gevaarlike plekke. Jy weet, net soos ons in ons eie lewens op reis kan gaan en dikwels in ons jong dae veral. Jy weet, Psalm 25 praat van 'n ydele jonkheidslewe. Jy gaan na plekke toe en jy doen dinge waar jy eintlik nie behoort te wees nie en jy vang dinge aan wat jy nie behoort te doen nie. Daar begin hy 'n lyn te wys van gevaar. Hy is nou in 'n gevaarsone. Hommeltuigie. Oulike dingetjie. Jy moet nou kan huis toe kom. Jy is nou daar waar jy nie moet wees nie. Maar hierdie hommeltuig het die ongelooflike vermoë om te kan terugkeer. Kom ons druk sy tuiskom knoppie, sy return to home. Ons sê daarso sê ons vir hom return to home. Return to home. Daar kom hy terug. Ek sien hom hier so is hy besig om terug te keer. Dit laat my dink aan dit wat die Here ook met ons doen. So op 'n onsigbare manier kan ons weer terugkeer na hom toe. Kan ons weer terugkeer na die Vaderhuis toe. En wat 'n wonderlike vertroosting, wat 'n wonderlike bemoediging is daar vir ons, dat ons in die reise wat ons onderneem in die lewe,
partykeer by plekke kom wat ons deur ons eie sondige gees aangemoedig word om te gaan verken en dat ons nog steeds kan terugkom na die Here toe. En is 'n genade wat ek nou ook al in my lewe ervaar het. Hier kom hy nou af. Hy sien sy plek. Hy weet waar hy moet wees. Landing. Ek het die Here wat my teruggebring het huis toe. Daar by die Vaderhuis waar die baie woninge is. Die Here Jesus Christus het my teruggelei huis toe.